Hallo julle almal. Goeiemôre. Nee, dis al lankal middag, my skat. Ja, middag. Ons is in Jeffrey's Bay op die oomblik. Ja. En dit is 'n ijskoue dag daar buite. So ons is allemaal bezig om so effens van ons koppe af te raak. So dit denk ek, dit is 'n goeie tyd om 'n video te maak. Hierdie ene gaan oor die naweek wat ons gehad het in die Baviaanskloof. Pretoria. Ons toer nou al meer as 'n jaar lank deur die hele Suid-Afrika. In hierdie video besoek ons die Baviaan. Van Jeffrey's af is ons deur Hankie en Patensie. En so half teen se kant het ons by die hek ingeteken in die Baviaanskloof. Ons het die rest van die dag gery en ons het na 'n papwiel en so paar keer se stop om die mooi berge deur te kyk, het ons seker so 5 uur se kant by ons huisie aangekom. Vandag is die 7de Junie. Ons is in die Baviaanskloof. Baviaans. Ons gaan in verloren rivier gasteplaas bly op gasteplaas nie in om nie. En ons sien baie uit daarna, hier is geen opvangs nie. So ons gaan nou maar video's neem en later gebruik vir sosiale media. Pad was heel alraai, maar daar was net een deel wat ons 'n bietjie asem opgehou het toe ons daardeur moes ry. Gelukkig was daar 'n vriendelike oom voor ons wat die pad vir ons gewys het. Dit was lekker om hierdie anderste wêreld binne te tree, waar dit per tyd plekke gelyk het of tyd stil gestaan het. Dit het sommer ons kar ook tot stilstand gebring. Trouble in Paradise. Ons het nie te lank alleen gesukkel, voordat die mense rondom ons ingespring het en ons gehelp het nie. En toe kom ons sommer vinnig by ons bestemming uit.
as die Makkedaad groepe op oom Boetie en tannie Henriette se plaas. Hulle het ook een mistafel gemaakt met die mis en oorblijfsels van diere wat hulle gevind het op die plaas. By een fontein gestop waar ons hierdie skaarse rooi fin visie sien. Ek hoop dit was vir julle mooi. Volgende week gaan ons na die Titicaca woud toe en by die Stormsrivier mond rondloop. Bye! Ons... Oggend, middag.